Goeiemôre, staan en dan sing ons almal saam. Prys die Heer, o my siel, o my siel. Loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel. Loof nou sy grote naam. Die son kom op, dis 'n nuwe dag breek. Die tyd is hier om weer te sing. My mag tref en wat ook al voor lê.
dankie Hemelse Vader vir die ongelooflike voorreg om vandag almal so bymekaar te wees na so lank. En Here, baie dankie dat ons hierdie feesgeleentheid almal saam kan hê. Gee asseblief dat dit 'n ongelooflike ervaring sal wees en gee asseblief vir ons almal warm tuisgevoel en asseblief help ons deur die res van hierdie diens. Amen. Sorry, ek moes gesê het, ons moet bly staan. Die volgende lied is Wie U sê ek is. Is ek deur die hoogste Heer my aansonder. Eers verlore, maar nou gevind, hoe is leven nou. Jesus leven nou. Die seun vry maak,
dink ek is amper op die lig. Dis hy. Goeiemôre almal. Baie welkom hier so vanoggend. Dis nou vir ons gemeentetjie lekker om so baie mense te sien. Ons het 'n bietjie ekstra stoele gebring en is amper te min. So baie welkom aan elkeen van julle. Dis so lekker om die oud lidmate te sien wat in die noorde bly en wat in die suide bly en in die omgewing bly. Dis so lekker. Oud kerkraadslede, oud hoofouderlinge, dit is so lekker dat julle hier is. Baie welkom. Dankie ook aan ons besoekende leraars wat hier so is. Anita sal hulle net ook uitlig. Maar ek moet net gou so 'n paar reëlingkies tref. So eerstens, as julle toilette nodig het, as 'n mens by hierdie hoek van die gebou omstap, sal 'n mens 'n bordjie sien toilette en daar waar mens by daai glasdeure instap, is die toilette. As jy nou instap op jou linkerkant. As ons klaar is, dan sal 'n mens ook by hierdie deur kan uitgaan. So ons gaan vir julle aan die einde vra as ons klaar is dat julle gou vir ons 'n bietjie help. Dit is hoekom ons lekker gaan koek en tee, want ons het 'n bietjie paar hande nodig om hierdie gordyn gaan oopgemaak word, daai deure maak oop en dan gaan ons van die ronde tafeltjies indra, daar's al klaar tafels met stoele daar en dan gaan ons nou hierso 'n eetplek maak vir die sodat ons kan aansit en dan gaan ons sommer die stoele wat hier is gebruik rondom die tafels asseblief. So 'n bietjie hulp daarmee. En dan in die tussentyd is die koek al gesny sodat julle kan gaan eet. Dit is ook aan die buitekant, seker reg? Ja, so die eetery is daar, of die koeketery is daar buitekant. Tydens die diens gaan ons ook van die manne wat help met die uitdeel van die nagmaal vra. Wanneer ons by die nagmaal kom, dan gaan ons hierdie tafel vorentoe skuif en ons het nou die gesinne wat deel was die dag toe ons afgestig het en wie se handtekening hierso in is en wat nog in ons gemeente is. Hulle is diep in die 6 en een van hulle is met vakansie. Die 5 gesinne het ons gevra om die nagmaal saam met ons te kom sit, eintlik te kom staan. Ons het nie plek vir sit nie, so ons gaan hier so staan net om dit te doen. En so ons gaan net die manne, ek herinner net die manne wat die nagmaal uitdeel dat ons gaan die tafel vorentoe bring. So ek dink dit is die belangrikste reëlings en dan wanneer ons nou klaar geskarrel het met die tafels en so en julle het lekker teetjie gedrink en so, kort daarna sal ons dan reg wees vir die kos, die curry en die rys, is verskeidenheid. So almal wat gekom het is in gedagte gehou. Julle hoef nie een weg te gaan met 'n hongermaag nie. En Jan het ook gesorg dat ons genoeg plastiek bakkies gebring het sodat daar ook takeaways kan wees vir die wat agterna nog wil hê. So maar baie dankie dat julle hier is. Dit is vir ons 'n groot voorreg, groot vreugde. Ons sal deur die loop van die diens ons julle verduidelik van die ander elemente en ook van die simboliek. Baie dankie ook vir die mense wat ingestem het om saam met ons deel te neem. So ons gaan nou 'n lied sing, nog 'n laaste lied. Julle kan maar weer staan nou voor as jy wil, soos 'n wildspok wat sommer 'n inleiding is tot ons gebed. En dan sal Anita oorneem om net vir ons so 'n terugblik te gee oor die of eintlik mense aan die woord te stel wat gaan help met die hele proses van 'n terugblik oor die afgelope 15 jaar. En ek sal daai stukkie afsluit met so 'n paar vooruitsigte. En dan sal ons kom by die dankseggingsgeleentheid waar ons ook die feesdankoffers gaan hê. En so kom ons word net vir 'n oomblik stil. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir hierdie voorreg wat U vir ons gee, want dit kom van U af, nie van ons nie. Dankie dat U vir elkeen van ons die kans gegee het om deel te wees van hierdie gemeente wat U 15 jaar gelede hier kom plant het, om U lig en U waarheid uit te dra. En dankie dat ons vandag dit kan herdenk, vir U die eer kan gee, en weer ou bekende gesigte kan sien, en net weer, sommer net met mekaar dit kan deel, hoe groot is ons God. Want Here, U is die Almagtige, en ons loof, en ons eer, en ons dankie daarvoor. En daarom dra ons hierdie diens en die res van die verrigting aan U op, en laat ons dit ook oor aan U, dat U vir ons sal lei, en so sal seën, dat dit net verrigtinge sal wees nie,
maar dat dit ook 'n ontmoeting met U sal wees, in die naam van Jesus ons Here, met danksegging. Amen. Kom ons staan, kom ons sing soos 'n wildspok. waarin ons elke keer 'n blommetjie sit as 'n gebed verhoor word. En ek wil graag vanoggend hierdie rosie insit om dankie te sê vir al die gebede wat verhoor is in die 15 jaar voordat ons hier begin het en ook in die 15 jaar nadat ons alreeds 'n gemeente was. Kom, bid saam met my en dan sê ons vir die Here dankie vir hierdie wonderlike dag. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend hier kan wees en dat ons vir U die lof en die eer kan bring vir 15 jaar van genade. Here, maar is soveel meer jare, dis net die 15 jaar wat ons tel. Ons kan nie anders as om in verwondering te staan vir U genade, U liefde, U getrouheid nie. En U voorsiening. Here, daar is soveel gebede opgestuur voordat hierdie gemeente begin is 15 jaar gelede. Dankie vir elkeen van daai gebede wat U verhoor en wat U nog steeds verhoor. Dankie vir elke geleentheid wat ons het om te kan saamkom, om te kan bid, om U naam groot te maak en te verheerlik. En ons gebed in hierdie oggend is, Here, gebruik hierdie geleentheid. Seën elkeen van ons wat hier is. En wil U gee dat ons sal besef dat al die lof en die eer U toekom en nie mense nie. En daarvoor sê ons dankie. Amen. Ons is vanoggend bevoorreg om mense hier by ons te hê wat 3 persone of 3 gesinne eintlik wat deel was van die gemeenteplanting daai Sondag die 28ste Junie in 2009. Nee, 2009. Dis reg, 2009 wil ek nou sê. Maar ons het nou daai mense by ons vanoggend en dis Dr. Benny Wolfhard en Moira. Benny het vir ons die gemeenteplanting behartig op daardie dag.
Ons het vir Dominee Anno Drent en Helene en sy gesin hier by ons. Anno het vir Gerard bevestig as die eerste leraar van die gemeente. En dan het ons vir Gerard, Janse van Rensburg en Anastie en Giepie en Esther hier by ons. Hulle was deel van die, ek wil amper sê die groep, die gebedsgroep wat deel was om hierdie gemeente hier te plan. Deel van die groep wat die nood vir 'n gemeente suid van die rivier raak gesien het en dit toe geopper het en wat toe begin het met hierdie proses. Bram en sy vrou was ook deel daarvan, maar ek wil Bram hulle nou apart noem omdat hy ons eerste leierouderling was. Bram en Daleen, dankie ook vir die pad wat julle saam met ons gestap het daai tyd. Dit was goeie dae, interessante dae, maar ons is bevoorreg dat ons daarvan kon deel wees. Ons is ook bevoorreg dat hier vandag mense is wat nog van die eerste dag af deel is met ons gemeente. En ek wil hulle graag ook net erkenning gee daarvoor. Jy sê ja? Ek gaan hulle laat staan. Ja, Gerard sê ek moes almal laat staan. Ekskuus, ek wou julle nou nie op die spot sit, ek moes julle laat staan het. Maar Marius en Delia, kan jy en jou kinders dan nou maar staan? Hulle was een van die eerstes wat hier was. Ekskuus dat ek julle laat staan. Baie dankie dat julle saam met ons hierdie pad loop nog al die jare. Niels is nou by die werk, maar Marlene, waar's Marlientjie? Sy is so groot, ons gaan nie sien nie. Marlene is nog al die jare by ons. Johan en Petra is nog al die jare by ons en Klein Pietie is ook vandag hier. Klein Pietie wat nou groot is, staan het ons jou kan sien. Nou groot Pietie is ook by ons. En dan het ons vir Jan en Natasha. Natasha is soos julle weet besig met bestralingsbehandeling vir kanker en sy kan nie vandag hier wees nie want sy moet haar weghou van mense af. Maar Jan en Anastasia en Dirkie is hier by ons. Anastasia was ons eerste babietjie wat gebore is. 'n week na die gemeente gestig is Anastasia gebore en sy was die eerste babietjie wat gedoop is in hierdie gemeente. Dis ons lekker dat julle ook hier by ons kan wees. En dan Chris en Annelies, maar hulle is ongelukkig hierdie. Hulle is met vakansie en hulle het gevra ons moet ons groete ook vir julle oordra. En dan ek en Gerard. Ons is nou deel van die furniture. So. Ek gaan nou nie vandag julle tyd opneem met 'n slideshow met geskiedenis nie. Ons het gedink dit sal goed wees as ons die mense wat betrokke was hierso, ons elkeen van hulle 'n geleentheid gee om ietsie met ons te kom deel. So Bram, ek wil nou sommer vir jou vra of jy sal vorentoe kom en dan kom deel jy so ietsie met ons. Bram, ons eerste leierouderling. Jo, dis 'n lang tyd. Ek het gisterand agtergekom hoe lank is 15 jaar. Is wanneer 'n kind die eerste keer skool toe gaan tot wanneer hy 'n 3 jaar graad gedoen het. Dis 'n lang tyd. Gerard en Anita, ek staan in verwondering oor die gemeente wat hier geplant is en nog steeds aangaan, soos die henningkykens wat Anita hier gehad het. En Gerard, ja, daai eerste kerkraadsvergadering by jou huis. Ek kan nie onthou waar jou huis was nie, dit was hier in die omgewing gewees. Dit was nog 'n huurhuis. Maar baie geluk met die vandagse vieringe. Is regtig 'n voorreg om hier te wees. Ek was maar net die hoofouderling. Daar was niks regtig wat ek gedoen het om die kerk te stig nie, maar Gerard en Anita, baie dankie. Ek dink dit gaan verder net nog 'n groter sukses word. Baie dankie. Dankie Bram. Ons het vir Anno gevra om ook iets te kom sê. Hy was die leraar wat die oggend vir Gerard bevestig het nadat ons die gemeente gestig het. Baie dankie Anita. Baie dankie, julle het my so belangrik voel, eintlik ook so klein. Dit is 'n groot voorreg om hier te wees. Ek voel belangrik. Baie dankie. Ja, dit was, ek dink aan die Bybelvers waar God vir Abraham sê, gaan uit jou land en uit jou familie, uit jou vader se huis, Genesis 12, na die land wat ek jou sal aanwys. Nou ek dink persoonlik, as ek reg onthou in omtrent 2007, het ek nog vir my broers in Suid-Afrika gesê, ek sal die ligte afsit in Suid-Afrika. En toe in 2017, toe het ek vir hulle gesê, daar is die ligte om af te sit nie. Maar ek wou nooit hier na toe kom nie, maar omstandighede het my hier na toe gebring. En ek dink dis presies dieselfde vir elkeen van ons. Elkeen van ons het 'n rede. Party mense se rede is dalk geweld, party se beter, almal se beter toekoms. Wat ook al, die antwoord is God het 'n doel en 'n plan. En dit is God se wil dat ons vandag hier moet wees. Ek dink wat vir Abraham
nie so maklik was nie, uit in 'n vreemde land gaan trek. Wat vir my wonderlik was, Junie 2008, toe ek hier aankom. Ek kan nie onthou watter dag ek geland het nie, maak dit Woensdag. Sondag, toe sit ek in 'n Afrikaanse kerk en Dominee Gerard preek. En dit was ongelooflik, dit was lekker. Dit was vir my, as 'n Suid-Afrikaner wat van Afrikaans hou, geweldig bemoedigend. Om in 'n Afrikaanse kerk te sit, tussen Suid-Afrikaners, en ons het al die name gehoor vandag, en om so in te skakel. En dit was vir my 'n heenkome waarin ek geborgen gevoel het, veilig gevoel het, en wat my gehelp het om my voete te vind. En ek dink dit was ook 'n moeilike pad, ek was ook op die kerk terug, en ek onthou die debatte oor, moet ons meer gereformeerd gaan, of meer meer charismaties, en later jare het het gegaan oor Engels en nie Engels nie, so Dominee Gerard, ek dink jy het dit moeilik gehad, maar baie dankie dat daar vandag nog 'n Deo Gloria is, dat daar vandag nog 'n Afrikaanse kerk is. Ek onthou my skoonpa Skeepers, hy was ook daar van die begin af al die tyd. As ek en hy ergens kom en ons ontmoet Suid-Afrikaners, dan het hy altyd gesê, hallo, praat julle Afrikaans? En sy tweede vraag is, na watter kerk toe gaan julle? En dan is dit so goed as ons kan sê, Deo Gloria, toe was dit nog Palmyra Gemeentepark. Dankie dat julle hier is, baie sterkte met die Afrikaans en die Engels is nog steeds 'n probleem, maar het is wonderlik dat hier 'n Afrikaanse kerk is waar mense kan kom, by mekaar kom en waar ons net ons voete kan vind. Baie dankie vir alles wat julle vir ons gedoen het. Baie dankie. Dankie Anu. Ek gaan ook vir Johan Jacobs vra om net vir ons iets te kom sê. Hy is een van ons, ek wil nou sê oudste, maar kom ek sê eerste lidmate. Broer en suster, dit is regtig 'n voorreg om hier te staan. En toe ons besluit het om hiernatoe te kom, het Petra, die eerste ding wat sy gedoen het, is sy het gekyk waar is die Afrikaanse kerk. En toe het ons na die noorde, na die kerk toe gegaan. Dit was ontsettend 'n voorreg, want as jy in 'n vreemde land kom en jy het nie regtig kontakte nie, dan is dit die versekering dat daar mense is wat dieselfde as jy glo, en mense wat die Here dien. En vandag is dit nog dieselfde. Ek wil vir Gerard en Anita sê baie dankie vir alles wat hulle in die gemeente doen. Dit is duidelik dat die Here hulle gebruik en dat die Here die gemeente ook gebruik. As jy kyk na die gemeente soos dit vandag is, die woordverkondiging wat plaasvind en die gebede en die lofprysing, dan is dit wonderlik om deel van hierdie gemeente te wees. En dit is 'n plek waar die Here ook sy genade wys. En vir almal wat in hom glo, en natuurlik dis nie omdat ons so wonderlik is nie, dis omdat die Here hierdie geloof in ons werk. Is dit wonderlik om deel van die gemeente te wees. Een van die goed wat baie beteken vir my en Petra is die Bybelstudie ook. Ons is deel van 'n klein groep, en as jy deel van 'n klein groep is en jy skakel in, dan is jy heeltyd besig met die mense van die Here, en jy is heeltyd besig met die God van die woord, en jy leer van die woord, en dan is dit natuurlik wonderlik om te bid tot die Here ook. So op die oomblik doen ons die upper story. Dit is die Here se plan, en ons kan sien in hierdie land, die Here het 'n plan ook, en wat hy doen in hierdie land, dit is ons wat hy gebruik om sout te wees, en om lig te wees in hierdie land. En ons is deel van sy plan, en ons kan dit nie altyd sien presies wat hy besig is om te doen nie, maar hy is besig om te werk in ons. En ons gemeente is deel van die groter kerk, en dit is wonderlik om deel hiervan te wees. Ek sê baie dankie. As ons kyk na die geskiedenis van die gemeente, Johan en Anu het nou altyd gepraat van Palmyra. Ek wil nog nie die video nie, ek word die ander slide gewys het met die 3 goed op, maar ek sien nou nie dan. Ons het 'n bietjie verander oor die tye. Ons het begin as Palmyra, en toe was ons Deo Gloria Reformed Evangelical Church, en toe word ons net Deo Gloria Leeming, want ons het die FAMC toe ontbind, en ons is nou individuele gemeentes. Maar dit was ongelooflik vir ons om te weet hoe die Here ons gelei het. Elkeen van daai besluite was as gevolg van intense gebed en intense soeke na die wil van die Here, en intense, ek wil amper sê, stil word aan sy voete, en seker maak dat ons binne sy wil is, en dat ons seker maak dat ons sy pad volg. En ons kan die Here net loof in hierdie oggend vir dit wat ons
wat ons beleef. Ons weet, ons het ook al verskillende leraars gehad, dis nou net Gerard, maar ons het gevra vir die, Piet en Nathan kan ongelukkig nie vanoggend hier wees, want hulle is nou by hulle eie gemeentes, so hulle het vir ons 'n boodskap gestuur, en Dirk kan ongelukkig ook hier wees nie, want hy is met die tweeling baie besig en gaan maar rof. So hy het vir my 'n boodskap gestuur wat ek net graag vir julle vir die gemeente wil voorlees, en dan is ons baie bevoorreg om vanoggend vir Keegan te hê. Nou as jy nou gepraat het van 15 jaar, Bram, ek onthou vir Keegan, hy was een van die stoutes in die jeug, maar ons was so bevoorreg om hom te hê op die ouend as ons eerste jeugwerker, en dit was vir ons ongelooflik om hom te hê as deel van ons. En ons gaan nou vir jou 'n kans gee om te praat. Kan julle dalk net Peter Nathan se video vir ons speel asseblief? Sure, mens dink 15 jaar met die Here julle geseën het om 'n gemeente in Australië te wees. Ons is ons so dankbaar vir die Gloria gemeente wat nou die Gloria Canningvale is, waar julle nou by mekaar kom. Maar as weet die Here het vir julle geroep om in Australië, veral in die suide van Australië, van Perth, 'n verskil te kom maak. So ons gee al die eer vir Here, en ek is so bly oor ons naam, die Gloria, want die eer kom aan hom toe. En ons bid regtig dat die Here in die volgende 15 jaar vir julle 'n mooi toekoms sal gee, en ons weet dat wanneer julle sy aangesig soek, hy ook vir julle sal aanraak. Ek wil graag vir julle 'n gedeelte lees hier uit Jeremia 29, is 'n bekende gedeelte. En ons kan dit dalk uit verband uit aanhaal, maar ek het regtig toe ek aan julle gedink, dit is die vers wat ek graag vir julle wil lees. Hy sê, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teëspoed nie. Maar dan sê hy, ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting, en ek bid regtig dat julle hier sal sit na hierdie 15 jaar sal vorentoe kyk met 'n verwagting, om te sê, maar ons verwag dat die Here in die volgende 15 jaar en daarna hierdie gemeente sal gebruik om nog altyd aan hom al die eer te bring. En dan gaan hy verder, hy sê, dan sal julle tot my aanroep. En dis die plek wat julle wil wees en is en was. Dis 'n plek waar mense kom om te sê, ons kom nie net by mekaar om kerk te hou nie, maar ons kom om vir God aan te roep. Hy sê, dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. En ek weet as ons in terme van God se wil bid, dat hy ons gebede sal hoor, en ek bid daarvoor. En dan sê hy, julle sal vra na my wil. En dis wat ek bid, dat julle altyd sal vra, wat is God se wil? En julle sal dan my wil ken, en as julle my met my hele hart daarna vra. En ek bid vir julle vir die toekoms, en ek vra dat die Here so sal seën, dat julle hierdie wonderlike wete sal hê, as ons vra na die wil van die Here, sal hy dit vir ons gee. Amen. Praise be to God for the ceremony, and for congratulations on what a blessing to be able to celebrate 15 years of how God has been using you, and how God has been blessing you through difficult times and through good times. In our own lives, we know that that's where our journey in Australia started with Leaning, and we're just grateful for the impact that you have made as a church in the community and in the world and in our lives. And for this reason, I kneel before the Father, from whom every family derives its name. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of the fullness of God. And may you experience God's love this morning as a body of Christ, as a church, as his loved church. May you get experience his presence, the Holy Spirit, just renewing your minds this morning, just strengthen you as a body together, and making you even sharper for the work of spreading the gospel. Thank you for being true to God's word and speaking his truth in a world that doesn't want to know it. And may you be blessed this morning as family. En daarom bid ek vir julle die Here se seën, sy liefde, sy genade, sy vrede, sy barmhartigheid. Mag julle dit beleef vanoggend, maar ook in die jare en dae wat kom. Amen. Amen. Ek gaan net vir julle die boodskap hier lees wat ons gekry het van Dirk af.
I say, dear Gloria Leeming, happy 15th birthday. We praise God for His goodness and grace towards you as church and how He has led and provided for you and worked through you for so many years. I was privileged to be part of this church for 9 years and still remember all the good times. My family and I are sorry that we cannot be there today in person to celebrate with you. At the heart of Leeming Church has always been a heart of service. I witnessed, was part and a recipient of so much care given to those in the church community and beyond. Those with practical, relational and spiritual needs always being cared for as whole persons who God loves and wants to know deeply. There have certainly been tough times during the church's decade and a half, but throughout it all, God has continued to use Leeming to serve those in need and communicate His love through His word and through His loving actions of His people. My prayer is that God continues to guide you on this path, His path, and continues to use you powerfully in each other's lives and in the lives of those who don't know Him yet. I'm inspired to share these following verses with you. As a prisoner for the Lord, then, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love, making every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. But to each one of us grace has been given as Christ has appointed it. So Christ Himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and the teachers to equip His people to works of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. This is from Ephesians 4, verse 1 to 7 and 11 to 13. And then it says, may God continue to lead you on this life path, one worthy of your calling. And as you grow as individuals and as a community, continuing to strive for unity and maturity in Christ, may God's love shine through you powerfully and make tangible impact on those around you. And then he says, we hope to bring the twins for a visit very soon. Much love from Dirk, Kerry, Wendy, Zoe, and Lucas. Thank you so much. Keegan, can I ask you to come to the front if you want to say something? Hi, dankie. Ek gaan begin in Afrikaans, maar ek was lanklaas in 'n Afrikaanse diens, so ek gaan oorskakel na Engels toe baie vinnig. Maar baie dankie julle. Dis baie lekker om hier te wees en soveel gesigte te sien wat in hierdie gemeente was die laaste ruk. Ek het net 'n boodskap vir julle ook. So nou gaan ek oorskakel na Engels toe. Don't be misled. You cannot mock the justice of God. You'll always harvest what you plant. Those who live only to satisfy their own sinful nature will harvest decay and death from the sinful nature. But those who live to please the Spirit will harvest the everlasting life from the Spirit. So let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we'll reap a harvest of blessing if we don't give up. Therefore, whenever we have an opportunity, we should do good to everyone, especially to those in the family of faith. And I just wanted to pray for you guys as well and just bless this amazing community as well. Lord, we just want to thank you so much for this amazing opportunity that we have here to come together as a family of believers to worship and praise your name, Lord. Lord, thank you for the amazing work that has been done through this church. And Lord, we just pray that you will continue to bless them, bless every single member here. Bless Tanya Nita and Umkhara and the amazing work that they've done here to establish this church in this community for just the right time and just the right season. Lord, help us to persevere, help us to run the good race, Lord, and always fix our eyes on you. Lord, through you, all things are possible. And Lord, I just want to thank you and pray this blessing over this community. Pray this in your holy name. Amen. Baie dankie Keegan. Ons is nou aan die einde van al die groete boodskappe en ek wil amper sê die geskiedenis, maar nou wil ons daar nie afsluit net met geskiedenis nie, want ons gaan nou nie daarmee toemaak nie. So ons het gevra dat Gerard vir ons ietsie net moet kom gesels met ons kom deel oor die toekoms. Die
toekomsbeplanning, die vooruitsigte, dit wat ons glo dat die Here op ons hart gelê het. Maar baie dankie vir almal se deelname. Gerard, dankie. Wat 'n vreugde om al hierdie getuienisse te kon hoor. Ons is regtig geseënd. Ons is die geseëndes. Jesus het sy bergrede begin deur te sê geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En dis wat ons beleef het. In terme van daardie betekenis van die saligspreking om te weet hoe afhanklik jy van God is daar geen ander manier as wat ons kan sê dit wat ons beleef het en hoekom ons hier is alles te doen met God se genade. Ons was net aan die ontvangkant en dit is so wonderlik geweest. God het voorsien in lidmate, geestelike leiers, geestelike leiding, aanbiddingslokale, materiële middele. God het voorsien, dit is so wonderlik. En daarom weet ons hy sal ook vir ons voorsien vir die toekoms. Daardie vooruitsigte een met die 3 prentjies kan julle dalk op die skerm sit asseblief, want dit is interessant om te sien hoe die ontwikkeling plaasgevind het. Ek sien dit in die wapen. Tot die laaste is op die woord en dit is nogals 'n ding wat vir ons baie sterk is. Maar interessant dat soos daardie ontwikkeling plaasgevind het, Anno het gepraat van die kwessie van Afrikaans-Engels, het hierdie gemeente ook al hoe meer 'n Engelse komponent gehad en julle kon hoor dat ons eintlik baie keer tweetalig is ook vandag en dit gebeur ook baie keer by ons. Dit is heerlik. So it's really nice for us to have Tannie Joy. She is our oldest member and Auntie Joy, she understands a lot of Afrikaans, but she misses a lot also, but she's here all the time. Thank you for bringing your children also. We're so glad Patty and you, now I can't remember his name. That's right, that you can be here today, and I hope you can stay for the meal too. And our real Aussie member is not here today, Kathy. I don't know if she might be listening, but Kathy is on holiday in the wheat belt. She has retired. So it's really nice for us to have this opportunity of being bilingual when it's necessary, maar dit is so lekker om te weet dat die Here vir ons ook die voorreg gee dat ons in ons eie taal kan aanbid. So wat die vooruitsigte betref, net kortliks. Eerstens besef ons net dat ons het so rukkie terug het ons 'n dag van afsondering gehad, oggend, en ons het besef ons wil getrouer wees aan ons roeping. Ons wil meer leer en meer doelgerig werk aan uitreik en aan diens hier in ons omgewing en daar waar ons leef en daar waar ons werk. Maar daar is ook 'n paar inisiatiewe. Wanneer die dankoffers plaasvind, dan gaan die kinders vir julle van hierdie blaadjies uitdeel en julle sal dan kan sien dat ons gaan begin met 'n maandelikse aanddiens. As hy later aan meer word, kan hy meer word, maar ons gaan begin met 'n maandelikse aanddiens met die oog op toerusting vir hoe om in die markplein te wees, hoe om in jou daaglikse lewe te kan getuig. En veral om mekaar aan te spoor. Die skrywer in Hebreërs sê, spoor mekaar aan tot liefde en goeie dade. Ons gaan vanoggend hoor hoe belangrik dit is dat ons goeie dade sigbaar moet wees. Ons moet mekaar aanspoor en dit is wat ons gaan doen daar. En ons sal sien later hoe dit ontwikkel. Ons het opnuut daardie dag besef hoe belangrik is lidmaatskap en ons het in 'n mate oor die 15 jaar die mooi gebruik wat ons gehad het met inteken Sondag het ons half verloor en ons gaan weer dit hervat met 'n commitment service waar ons mense geleentheid gee om te kom verbind met die gemeente, maar voor dit is daar gaan 'n nuwe ding kom en dit is dat ons so 'n toegespitste toerustingsgeleentheid gaan gee vir mense dat hulle weet waaroor die gemeente is. Dit is 'n nuwe ding wat kom. Julle sal die datums daar sien. Dan gaan ons ook begin met manne oggende ontbyt en 'n bietjie saam wees. Ons sê dankie vir Johan en David met die inisiatief en julle moet asseblief vir hulle sê wanneer wie van julle gaan kom. Julle sal die afkondiging daarso sien op Saterdagoggende. En dan natuurlik die grootste uitdaging en daarmee sluit ek af is dat ons het nog nie, maar ons gaan baie dringend moet begin werk aan die opvolgbeplanning ten opsigte van leraars.
ek voel gelukkig nog nie so nie, maar ek is eintlik al verby die aftree ouderdom. Ek hoop ek kan nog 'n ruk aangaan, maar die realiteit is ek kan nie. Ons het nou vir 'n ruk lank nie nodig gehad om te bekommer oor, eers, daar was 'n ruk wat ons bekommer het oor 'n plek van aanbidding. En die Here het vir ons so voorsien. Ons het nou nie meer nodig om daaroor te bekommer, julle kan ons nou sien. Ons is in 'n mate wat dit betref gesettel, as dit so kan stel. Die Here het vir ons so wonderlik voorsien met hierdie plek, maar nou is die volgende uitdaging wat ons het. Ons sal met finansiëel en prakties begin voorberei om gereed te wees en te bid dat die Here vir ons iemand sal stuur wat kan kom oorneem. Een of meer. En dit gaan 'n groot projek wees. So ons wil vra dat julle asseblief sal voorbereiding doen vir ons, sodat ons wys daar sal wees ook dat die Here vir ons sal lei, want ek vermoed dit sal ten minste in die volgende 30 maande sal dit seker afgehandel moet word. So 'n uitdaging vir ons sien daarna uit, maar in die tussentyd nooi ek vir julle almal, die wat kan inskakel by ons, kom ons stap die toekoms saam. En die van julle wat in die tussentyd 'n tuiste gevind het waar julle inset lewer in die koninkryk, asseblief hou aan om te bid vir ons, dat ons hierdie toekoms sal stap tot eer van die Here. Baie dankie. Ons gaan nou dankie sê vir die Here op 'n tasbare manier. Ek gaan 'n teksvers lees, dan gaan die groep vir ons sing op vaste fondamente, terwyl ons die dankoffers ingee. Ons het vir die gemeente die 10de maand nie die 10de maand nie, 'n verjaarsdag koeverte gegee. Daar's nog enetjie as iemand wil hê, om in te gee. Ons het gesê hulle moet 'n bietjie kyk na hulle ouderdomme in die gesinne, almal se ouderdomme by mekaar sit, en as 'n aanduiding. En ons gaan nou geleentheid gee om die Here te dien. Almal kan die Here dien en vir die Here so lof gee. En julle kan saam sing ook met die groep wanneer julle wil. In die tussentyd sal die afkondigings ook uitgedeel word. En as daar iemand is wat dalk miskien die pakkie van die bazaar net so in die rye afstuur, dan kan dit dalk, kan julle sommer self elkeen een kry en vir die ander mense gaan vertel daarvan. So kom ons sê vir die Here dankie op 'n tasbare manier, en dan as die dankoffers afgehandel is, dan gaan Dominee Benny vir ons kom en hy gaan vir ons 'n gebed van danksegging doen vir die gemeente. Baie dankie Benny dat jy vir ons dit sal doen. Hy het gesê hy gaan nie iets praat oor die verlede nie, hy gaan met die Here praat oor hoe die Here voorsien het en vervoorend. Baie dankie. Kom ons dien die Here met ons liefdegawes, maar voor ons dit doen, wil ek julle wys op daardie vers, ek weet nie of daar is hy, Matteus 16 vers 18, waar Jesus gesê het, en op hierdie rots, daardie belydenis van Petrus, sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Kom ons eer hom, want hy is getrou, hy doen wat hy beloof het. Dankie. Sy kerk gebou, apostels en profete het ons dit toevertrou. Die koning van die hemel herskep die woord en gees, verloren is op aarde, dat al sy volk kan wees. Hy roep uit alle volke, 'n volk vir hom te saam, een in geloof en werke, een in sy heilige naam. Die kruis van ons verlosser
solid, firm foundations the Father laid her soul. The rock that stands through ages, her fortress and her throne. The King of highest heaven announces to the world, behold the Lamb, the Lion, behold the living Word. He calls from every nation the priesthood of his own, who share one faith, one vision, who worship him alone. The cross of our Redeemer has weathered many walls, has guided us with radiance through storms to sleepy shores. He laid the stone, he is the rock of firm foundation. He is God and God alone. He laid the stone, he is the rock of firm foundation. He is God and God alone. He is Dankie. Kom ons buig die hoofde in gebed. Here, ons wil vandag vir U baie dankie sê vir geloofstappe wat geneem is 15 jaar terug. In die geloof is hierdie gemeente geplant suid van die rivier. Ons wil vir U baie dankie sê, Here, vir baie individue, kinders, jong mense, volwassenes, wat geseën is deur die jare deur hierdie gemeente. En Here, ons wil ook vir U baie dankie sê vir die gemeentes, die ander Deo Gloria gemeentes wat geplant is vanuit hierdie gemeente en vir die predikante wat hulle beslag kon gevind het in hierdie gemeente en ook in ander gemeentes en wat kan voortgaan om te bedien. Baie dankie Here vandag vir elke gesin wat hier is. Kinders, ons dink aan die volgende geslagte. Want ons wil so vir U bid ook vandag, Here, vir hierdie gemeente en ook vir elke persoon, elke familie wat hier verteenwoordig is, wat miskien by 'n ander plek mag gaan bid. Ons wil vir U so mooi vra, Here, dat U deur U genade vir ons sal raak sien. Ons wil vir U vra, Here, dat U vir ons elkeen die krag, die genade sal gee om getrou te wees, om U te volg met toewyding, met erns. En ons bid vir die volgende geslagte ook, Here, dat hulle regtig sal groot word om U te ken en U te dien. Mag soos wat daar reeds gesê is, Here, ons sout wees, lig wees, deur die genade, waar U ons na hierdie land, met baie seëninge wat ons hier kan geniet, gebring het. Maar Here, terselfdertyd weet ons, baie uitdagings in hierdie land met 'n geweldige duisternis en duister agendas rondom ons. Gee ons daai genade. So bid vir die gemeente, Vader, ons het vandag gehoor ook, beplanning vorentoe. Daar's gepraat van, soos ons Engels sal sê, die opvolgingsproses of die succession. Ons wil vir U vra, Here, dat U hierdie gemeente sal wysheid gee, sal insig, sal lei, en dat U sal gee, dat waar hierdie nou 15 jaar is, dit sal kan aangaan na, ons dink aan die vorige, eerste daai begin 15 jaar terug, die 5 jaar viering, die 10 jaar viering, die 15 jaar viering, dat dit ook 'n 20 en 'n 25 jaar viering sal kan wees en sal kan voortgaan, en dat daar diep spore getrap sal kan word vir U koninkryk. Seën U asseblief, deur U genade, en ons vra dit in die naam van Christus, ons Here en ons Meester. Amen.
Baie dankie Benny, dankie Anita, dankie aan elkeen van julle wat deelgeneem het en daarvan betrokke was. Kom ons staan vir 'n oomblik stil by die woord van die Here en vir wat hy vir ons wil sê. Vader, wil U aan die woord kom as ons nou ook luister na U woord. In Jesus se naam. Amen. So ons boodskap vanoggend gaan oor die feit dat ons bedoel is om 'n invloed in die wêreld te hê, dat die wêreld nodig het dat jy en dat ons ook as gemeente 'n verskil maak. Ons is baie bevoorreg, dit het ons nou reeds gehoor. Die Here het met ons ook gemaak wat ons lees aan die einde van Markus, waar hy in Markus 16 vers 20 sê, die Here het met hulle saamgewerk en hulle prediking bekragtig deur wondertekens wat daarop gevolg het. Die Here het voorsien logisties, materieel met mense, die Here het regtig voorsien. So ons het soveel om voor dankbaar te wees. En nou wil ek nie daarmee sê dat ons perfek was nie. En dat ons niks foute gemaak het nie, inteendeel. Wat ek wil sê is dat God se getrouheid was te midde van of ten spyte van ons ontrou, wanneer dit daar was. Daarom wil ons sê Deo Gloria, aan God al die eer, en niks met ons te doen as gemeente, as individue nie. Maar eintlik het dit al bietjie voor daardie datum van 28 Junie 2009 begin, dat het eintlik al op die 4de Februarie van daardie jaar begin. Die gemeente in Clarkson het vir die lidmate wat hier in die suide gewoon het, en wat elke Sondag 60, 50, 70 km gery het om te gaan aanbid, het hulle 'n kers aangesteek, julle kan hom nie so duidelik sien daar nie, kers aangesteek en vir ons die opdrag is gegee, gaan laat julle lig skyn in die suide. Ek het nou vergeet om my boek saam te bring, maar iewers is so 'n boek, julle kan 'n bietjie daardeur blaai hoe dit plaasgevind het. En dis die tweede rede hoekom ons vanoggend gaan lees uit Matteus 5 uit, die feit dat die opdrag vir ons gegee is om as lig te laat skyn. Maar die eerste rede hoekom ek by daardie gedeelte aansluit vanoggend, het te doen met die feit dat ons verlede jaar aan die einde, die laaste kwartaal, gewerk het met die 7 briewe in Openbaring, en God het ons laat besef hoe ver ons agteruit gegaan het. En daarom het ons verjaar begin met die grondbeginsels van die geloof, en daar was nie eens plek om ons prentjie te sit. Ons is hierdie jaar besig met die grondbeginsels van ons geloof, om terug te keer na die basics, soos ons sal sê. En ons het 2 geleenthede hierdie jaar al gehad, waar ons saam besin het as gemeente bidend, en ons het besef dat die Here ons geroep het om 'n verskil te maak. En in die kort tydjie vanoggend wil ek dan gaan aansluit by Matteus, wat vir ons sê dat ons sout en lig moet wees. Ons het nie noodwendig in ons roeping al voluit geslaag nie. Maar Dominee Benny het verwys na gemeentes wat gestig is. En tog kan ons nie tevrede wees nie. Ons mag nooit ophou nie. En dis waarom die woord ons opnuut weer vandag oproep, om te gaan omgee. In hulle boekie oor kwynende kerkies, wat die Blackaby's geskryf het, na aanleiding van daardie 7 briewe, sê hulle dat die kerk 'n drieledige doel het, om God te verheerlik, Deo Gloria, om disippels te maak, en om die omgewing te seën teen bederf, te beskerm. En ons word vandag opnuut geroep om sout en lig te gaan wees. Die wêreld het nodig dat ons 'n verskil sal maak. En daarom het ek gedink, kom ons gesels oor daardie opdrag, daardie oproep van die Here, want ons is nie hier geplaas ter wille van onsself nie. Ons is nie hier om 'n gemeente te wees sodat ons kan geniet om 'n gemeente te wees nie. En daarom moet ons onsself afvra, in hoe mate beïnvloed ons regtig ons omgewing?
Of geniet ons dit net om kerk te wees? Ons kan nie tevrede wees dat ons oukei is nie. Ons moet die beste vir die wêreld soek. En Jesus sê dan ten opsigte daarvan in Matteus 5, julle is die sout van die aarde. Julle is die lig vir die wêreld. Julle kan dit dalk nie daar sien nie, maar ons gaan daardie paar verse lees, Matteus 5 vers 13 tot 16. Julle is die sout vir die aarde, maar as sout verslaan het, hoe kry mense dit weer sout? Dis niks meer werd nie. Word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. Julle sal net hoor ook vir almal buitekant. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. So in sy bergrede hier skets Jesus twee beelde. Die beeld van sout en lig. Sout spreek van 'n innerlike karakter wat 'n vervalle wêreld beïnvloed. En lig spreek van uiterlike getuienis van goeie werke wat wys na God. En daarom is ons taak om korrupsie terug te hou en die evangelie uit te dra. In die ou nabye ooste het sout twee hoofdoele gehad. Die eerste was, omdat hulle nie verkoeling gehad het nie, het hulle voedsel daarmee beskerm of preserveer. Veral vleis en vis, wat in daardie woestynomgewing baie vinnig kon sleg word en bederf. So die sout is in die vis en die vleis ingevryf, om hulle varsheid te bewaar. Sout was ook gebruik as 'n genesingsmiddel, maar sy groot funksie, of een van die groot funksies van sout was om bederf te keer. En so is ons, met ander woorde sê Jesus, preserveermiddels vir die wêreld. Ons moet die wêreld bewaar teen boosheid, want die wêreld is, soos Dominee Benny gebid het, inherent donker en duister. So sout is die beeld van bewaring, met die bedoel om bederf te keer en teen te werk, as gevolg van die sonde op hierdie aarde is daar soveel bederf, en ons is die sout wat 'n teen-effek moet wees. Maar tweedens is sout ook gebruik om smaak te gee. Op dieselfde manier wat sout die kos waarmee dit gegeur is, smaak gee en die smaak versterk. Julle sal weet as daar nou vandag nie genoeg sout is in die kos nie. Kom vra maar 'n bietjie sout, want sout help. Net so is die Christen in die wêreld om die smaak te gee. Nie net om te keer dat dit vrot nie, maar ook om dit laat lekker smaak terwyl dit nog goed is. Waar daar twis is, moet ons vredemakers wees. Waar daar droefheid is, moet ons dienaars van Christus wees wat wonde verbind. En waar daar haat is, moet ons die liefde van God toon, sodat die kwaad nie vergeld word nie. Maar hier's 'n waarskuwing in hierdie gedeelte oor die sout. Want sout kan laaf word, vir alle hulle tyd, die manier hoe hulle sout ontgin het, was nie noodwendig so verfyn nie, so daar was 'n bietjie van 'n soort alkali of kalkarigheid in die sout. Ek weet nie presies wat dit was nie, ek het nie gaan oplees, ek het dit net gehoor, maar die feit by staan is, die sout het laf geword, maklik. En as dit laf geword het, dan was daar niks wat jy daarmee kon doen nie. Wat hulle wel gedoen het, hulle het dit in die pad gegooi, want as gevolg van daai kalkarigheid het dit gehelp, dat die pad dan bietjie vaster is. As sout laf is, daar geen effek nie. So Jesus waarsku teen al die geleenthede wat ons laat verlore gaan. En teen vervlouing wat maak dat ons nie meer 'n verskil maak of bederf keer. Kom ons wees weer 'n invloed wat bederf teenwerk. Kom ons gaan gee smaak in die wêreld. En as gemeente
kan ons nie tevrede wees met net een bazaar per jaar as ons deel in die wêreld. Nee, die roeping gaan verder en verder. Ons moet ons lig konstant laat skyn en meer doen om die waarheid van die evangelie te bevorder. Maar die tweede beeld wat Jesus het, is dan die beeld van lig. Hy gebruik die voorbeeld, hy sê, 'n stad wat op 'n berg is. En so verwys hy na die stede en die huise van daardie tyd. Onthou, hulle het nie elektriese krag gehad nie. Ons gebruik nou die beeld van die elektriese liggie daarso vir die simboliek, maar eintlik het hulle mos nou 'n olielampie gehad. Maar hulle gebruik was om die olielamp op te steek, en nou sê Jesus, nou as jy dit gedoen het en jy wil lig gee vir die mense, dan sit jy nou nie emmer op hier, dan kry niemand die lig nie. So jy steek dit op, dat almal dit kan sien. Maar dit wil lyk asof hulle ook het so gedoen het, dat die dorpies, veral die wat nou op 'n berg was, dat hulle ook 1 of 2 plekke oopgelos het, 'n venster of 'n deur, waar die lig kon uitskyn, sodat die mense dan ook in die straat 'n bietjie kon lig hê, want daar was mos nie elektriese ligte nie. En so kon 'n mens van ver af in die veld al 'n stad wat op 'n berg is sien. Dis wat ons moet wees. Ons moet weet, hier is waarheid. Want die funksie van lig is verheldering. Dit verdryf die duisternis. En daarom sê Jesus, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en sê hoe oulik julle is, nee, en julle Vader wat in die hemel is verheerlik, omdat hulle nader kom aan die Vader. God se teenwoordigheid in ons lewens moet soos lig in die duisternis wees. En daarom moet ons praktiese goeie dinge doen, sodat dit die lig werp op Jesus en die waarheid van die verlossing in Christus. So die beeld van die lamp wat skyn, is eintlik soortgelyk aan die beeld van die sout wat bederf keer. Want albei se werking is onmiskenbaar. Jy weet as daar sout ingesit is, of as dit nie is nie. Jy weet as jy lig aangeskakel is, of as hy af is en is duister. So albei Jesus se beelde wys op beïnvloeding van die omgewing. Die twee funksies van sout en lig het Jesus juis gekies, omdat dit mekaar komplementeer. Ek hou van daai beeld van die soutpot wat 'n lig is. En dan spreek Jesus die hele aan. Die hele was sy disippels, maar ook die gemeente aan wie daai brief geskryf het, of wie Matteus die brief geskryf het. Daardie verjaagde, klein, beledigde gemeentetjie. Hulle moet 'n voorbeeld in die wêreld wees, want die manier hoe jy ook teenkanting hanteer, is ook 'n manier om lig te skyn en om bederf te keer. So die gemeente, die sout is nie daar vir homself nie, maar vir die kos, vir die wêreld. En die goeie werke, die liefdesdade moet so wees dat dit sigbaar word, sodat die bron wat agter alles is, die Vader verheerlik kan word. En egte liefde kan nie weggesteek word nie. Dis die enigste manier. Die enigste manier die wêreld gewen kan word, is deur egte liefde wat oorgaan in dade. Maar nou moet ons nie miskyk nie, en hier kom dit nou ook veral na Deo Gloria toe, maar ook julle wat in ander gemeentes is. Ons moet nie miskyk dat Jesus se onderrig hier ook 'n kollektiewe betekenis het nie. Dat dit nie gaan oor elke individu alleen nie, maar dit gaan oor die individue saam, soos die soutkorrels in 'n pot saam is. Ons het mekaar nodig om hierdie invloed uit te oefen. Daarom, kom ons gaan terug na ons gemeentes toe, julle wat vir ons kom kuier het, dankie dat julle is. Kom ons gaan terug en gaan wees daar ook sout en lig. Maar kom ons as gemeente, kom ons staan saam en wees sout en lig vir hierdie wêreld. Almal van ons, julle wat na julle gemeentes toe gaan, ons wat hier is, kom ons gaan kyk, waar kan ek in my gemeente betrokke raak? Hoe kan ek my gemeente aanmoedig om meer sout te wees wat bederf keer, wat smaak gee in die wêreld, en lig wees, sodat Jesus se waarheid vir almal duidelik word. Ek wil afsluit deur te sê, Jesus sê dat sy volgelinge
moet weet dat wanneer hulle dinge rondom hulle sien verweer, wanneer die lewe agteruit gaan rondom hulle, dan kan ons liefde en barmhartigheid betoon en kan ons 'n verskil gaan maak. Want sout vertraag die spoed van verderf of van bederf. John Stott het so gestel, hy sê die funksie van sout voorkom verval. Die funksie van lig verdryf die duisternis. Dis een ding om die verspreiding van die bose te keer. Dis nog iets om die verspreiding van die waarheid en skoonheid te bevorder. Hier's 'n tweeledige aard. Dis keer en verbeter. Ons het 'n geleentheid. Ons het 'n roeping as gemeente. Ons is nie hier geplaas vir onsself nie. Daar's 'n wêreld wat nodig het om weer smaak te kry en meer van die waarheid van Jesus te sien. Kom ons gaan maak 'n verskil daar buite. Want die verskil wat ons maak, ek weet nie wie dit gesê het nie, maar dit het my getref. Die verskil wat ons maak 'n verskil. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons sê vir U dankie dat U ons geroep het in hierdie wêreld, vir die wêreld. Ons sê vir U jammer vir waar ons U roeping nie aandag aan gegee het en waar ons U teleurgestel het. As gemeente kom ons na U toe en ons verontmoedig onsself voor U. En as individue kom ons en ons sê, Here, hier is ons. Gebruik ons asseblief. In die naam van Jesus. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee vir 'n simbool, sodat elkeen van julle wat wil, daaraan kan deelneem. Nou, ons besef dit gaan nou die diens 'n bietjie langer maak. Maar ons wil graag vir julle uitnooi. As jy voel dat die Here op jou hart, of met jou gepraat in jou hart, wil ek jou uitnooi vorentoe te kom en 'n herftoewyding te kom maak. Julle kan nou nie daardie baie duidelik lees nie, so ek gaan dit nou vir julle lees. Waar is nou my kaartjie? Ek het nou my kaartjie verduister. Hier is hy, dankie. Hy's in Engels ook, die kaartjie is hierso voor, so as, ek gaan nou net die Afrikaans lees ter wille van die tyd. Maar dit sê vandag, 23 Junie 2024, wy ek my lewe opnuut weer toe aan die Here. Ek aanvaar die opdrag om 'n verskil in die wêreld te maak, deur sout en lig te wees. Ek stel myself beskikbaar om my te laat toerus sodat ek hierdie roeping tot sy volle omvang kan uitleef. Mag my woorde en dade my Vader in die hemel is verheerlik. As 'n plek om jou handtekening te sit. So is nou julle uit, as jy jouself wil oorgee aan die Here of opnuut weer toewy aan die Here vir sy diens. Kom vorentoe. Hierso is weerskante is daar 'n klein soutpotjie met sout wat jy kan vat om te onthou. Daar's so 'n kaartjies en penne wat jy kan teken en vir jou hou. En dan kan jy kom, ons gaan nou die tafel vorentoe dra. Dan kan jy ook kom en jy kan jou kersie aansteek van daardie lig en hom vir jou hou. Jy is dan seker met doodblaas na rukkie, sodat jy my kan saamvat. So vra iemand gou met te help dat ons hierdie vorentoe vat asseblief. Ons moet vat hom onder. Maar ek moet eers gaan. Ek moet eers gaan. Dankie. Die een ding wat ek nou nie gedoen het, ons het nou nie agtergrondmusiek nie, maar iemand, hulle sal dalk iets organise daarse. Kom ons vra, die van julle wat dit graag wil doen, kan jy nou tasbaar julle self kom verbind om regtig gehoor te gee aan hierdie opdrag. Julle is welkom.
Jy kan van al twee kante af kom. Ek dink jy gaan te veel verkeer wees nie. Jy kan hom dalk 'n bietjie terugskuif en dan is daar genoeg plek. Bietjie terugskuif. Daar is hy. Wie gaan die eerste ene wees? Die orde maak nie saak nie, jy kan eers jou liggie doen en dan jou kaartjie, of anderste om. Daar is hy. Daar is hy. Die kaartjies gaan ons nie hierso los nie, die kaartjies om vir jou te hou in jou Bybel. Het is so lekker dat julle hier so is. Ek het nou 'n kansie, so ek gebruik nou die kansie. Gaan julle bly gaan eet. Die Here is my vesting. Die Here is my krag. Hy's my bron en hy's my redder. Die een op wie ek wag.
voorspoed. Hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Ek hou van hy lied. En nie alle skepe sing nou saam, en alles wat lewe roem sy naam. Prys die Here, o my siel, Kan ek gou een van die manne kry my te help hier so asseblief? prys die Here, als wat lewe, prys die Here. Anita? Skryf dit voor. Prys die Here, Julle kan sing, julle kan o sing. my siel, Terwyl prys die Here, want hy is goed. so ons gaan nou, ons kan hom net daai kant toe skuif. Ons gaan nou hierdie tafel skuif terwyl ons sanggroep sing en julle kan staan, moenie oor ons bekommer nie, ons sal regkom hier voor. Julle moet almal staan en saam sing en ons gaan nou sing. Kyk, here I am to worship. Dis wat ons gekom. Ons het gekom hier na hierdie wêreld toe die Here het ons geplaas om hom te dien. Kom ons aanbid hom en maak hom ons reg om hom te gaan dien daar buite, maar ook om saam die nagmaal te vier. Ons manne moet gou vir my kom help die tafel dra terwyl hulle ons almal sing asseblief. Dankie. Skryf. Okay. Terwyl sy plek daar, dankie.
ek wil het vir die gesinne wat ons genoem het vra of hulle nie wil vorentoe kom en by ons kom staan. Maar voor ons dit doen, gaan ek net lees wat ons gaan doen. Ons gaan nou die nagmaal vier. En Paulus het geskryf daarvan in 1 Korintiërs 11. En hy sê vir daardie gemeente en so ook vir ons vandag, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus die dag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. So ons gaan nou simbolies aan tafel sit met die Here en hy gaan vir ons hierdie genademiddele gee as 'n teken van dit wat hy gedoen het vir ons aan die kruis. So die verteenwoordigers rondom die tafel gaan nou die gesinne wees, maar hier is nie plek om te sit nie, so ek wil vra of julle nie maar vorentoe sal kom nie asseblief. Marius en Delia, Anita, Marlene, Johan en Petra, wie onthou ek, daar is nog iemand wat ek mis? Nee, ek het al die eerste genoem, daar is nog iemand, daar was 'n heer, daar so staan hy, Jan en Natasha gaan saam met hom kom, want as jy wil asseblief, Anastasia, sal jy asseblief saam met hom kom om jou ma se plek vol te staan? En kom ons doen 'n gebed saam en dan gaan die manne vir ons die tekens uitdeel en dan sal ek die instelling doen. Kom ons bid saam. Onse Vader, wat 'n voorreg dat ons hierso kan wees simbolies aan u tafel, waar u vir ons kom herinner dat u alles vir ons kom gee het, sodat ons die ewige lewe kan hê, van sonde verlos kan word en met vrymoedigheid daar buite lig en sout kan gaan wees. Maar Here, nou bid ons dat u vir ons sal help om dit op hierdie manier te doen, dat ons erken, dit is vir ons en ons gee onsself vir u. So seën ons nou, wanneer ons dan hierdie tekens gebruik, in die naam van Jesus. Amen. Goed, so ons vra die manne om gou dit uit te deel asseblief. Is julle alright om hierso te staan? Dankie. Ek het vergeet om te sê, ons het vir almal druiwesap gegee, sodat daar nie bekommernis hoef te wees nie. So dis druiwesap vir almal vandag.
die brood, voordat ek die instellings hoor, ons het almal 'n broodjie gekry en 'n kelkie. So die brood wat ons breek, is die herinnering aan die liggaam van Jesus wat gebreek is, tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Neem dit, eet dit, en glo, dat sy liggaam gebreek is, tot 'n volkome versoening, ook vir jou sondes. Die beker van danksegging is herinnering aan die feit dat Jesus se bloed vir ons gestort is, tot 'n volkome versoening vir ons sondes, en tot afwassing van al ons skuld. Neem dit, drink, glo, dat Jesus se bloed gestort is, sodat jou sondes skoon gewas kan wees. Kom ons bid saam. Ons wonderlike Here, dankie. Dankie vir wat U gedoen het, sodat ons bevry kan wees, sodat ons verlos kan wees en die vrymoedigheid kan hê, om 'n verhouding met U te hê, waarvan ons nie wil stil bly nie. En ons gebed is, dat hierdie verhouding met U sal groei, en dat U vir ons sal gebruik as gemeente, en as U kinders, om net soos U vir ons sê, dat wanneer ons die nagmaal gebruik, ons 'n getuienis lewer van wat U gedoen het, om ook uit te gaan, en lig te gaan wees, en sout vir hierdie wêreld. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat julle hier so by my gestaan het, baie dankie. En dankie dat julle nog al die jare by ons is. Mag die Here julle verder gebruik. Ons het 'n mooi lied om te sing waarmee ons kan afsluit. En dit is You're the God of the City. Kom ons sing dit. Want die Here stuur ons na 'n stad daar buite, 'n metropool, waarvoor hy ons hiernatoe gestuur het. To the hopeless, you're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Greater things are yet to come. Greater things are still to be done in this. You're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God.
is no one like our God. Greater things have yet to come, greater things are still to be done in this city. Greater things to come, greater things are still to be done in this city. Ontvang die seën van die Here en kom ons gaan maak 'n verskil daar buite. Want die verskil wat ons maak 'n verskil. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees. Amen. Ons kan jy kan 'n oomblik sit as jy wil as jy nodig nie, maar ons kan nou gou vir mekaar 'n bietjie help, dat ons nog so 'n paar van daai ronde tafels inbring. Ons moet gou hierdie venster oopmaak asseblief. En dan, ek dink as ons nog so 'n 10 tafels inbring, daar sal